Spoedoefening wat ook lekker is om te doen en te speel op die nek, is wanneer jy begin met jou pinkie op die 10de fret en jou piek gaan af na die 8ste toe, piek gaan op na die 6de toe, piek kom af, klim 'n snaar. Naderhand hoef jy jou nie te veel te bekommer om wat jou piek nou eintlik maak. Moet hy nou af en op. Solank jy net elke keer afgaan met die een noot en opgaan met die ander noot. So die oefening vat dit eers rustig. Daar's elke keer 'n fret spasie tussen die vingers. Jy kan 'n metronoom gebruik om die spoed 'n bietjie meer te help. Jy kan jou voet vat. Jy kan nie jou voet vat nie, hy is mos nou aan jou enkel vas. Jy kan met jou voet meer tyd hou en vinniger tyd hou deur dieselfde patroon te speel. Nou die patroontjies doen 'n mens wanneer jy fliek kyk. Wanneer jy 'n fliek byvoorbeeld sien wat nie jou so baie interesseer nie. Saggies kan jy gaan sit met jou gitaar en die oefeninge doen. Jy kan hom natuurlik op enige fret gaan doen. Skuif af, skuif op. Dis maar net 'n voorbeeld as hy op die 10de begin. Dit is moeiliker om enige patroontjie agteruit van agteraf te speel as wat jy hom vorentoe speel. Die normale vir mense hand is makliker om van jou eerste vinger na 'n derde of 'n tweede te beweeg. Maar dis moeiliker om agteruit te speel.